parlement dat vandag is die loodsing van die synode op 'n bisdom vlak. En soos ek in my YouTube gesê het, dat dit eintlik sou in Keetmanshoop geloods gewees gehad het. Ja, en so 'n groot loodsing gehad het, en daar sou die biskop dan gepreek het. Maar omdat ons dan nie kan by mekaar kom op so 'n vlak nie, het die biskop besluit om 'n brief te skryf, 'n herdersbrief, en hierdie brief word dan gelees reg oor die hele bisdom. En hy het vir ons reguit gesê, ek wil nie hê julle preek daardie dag nie, maar ek wil hê die mense reg oor die bisdom moet na my luister. En daarom het hy hierdie herdersbrief dan geskrywe vir die sekerde in die bisdom. Maar hy het daarom bygevoeg en het gesê, ons kan hier en daar ietsiekie ingooi as ons wil. En dit sal ek doen, om ietsiekie dan in te gooi. So, die brief begin, dit is op 'n amptelike briefhoof, so dit kom regtig van hom. Dit lees as volg: aan die geliefdes van God in die bisdom van Keetmanshoop. Wanneer ons reflekteer oor die evangeliestories van Jesus se lewe en van sy bediening, is dit duidelik dat hy 'n groot deel van sy tyd bestee het om te luister. Geluister het na sukkelende siele wat soek na 'n beter lewe vir hulle self en die mense wat hulle liefhet. Gister gedurende die werkswinkel het daar die woord oor en oor opgekom: luister, luister, luister. En die biskop begin hierdeur te sê, dit is wat Jesus Christus in sy lewe hier op die aarde dan gedoen het. Wat vir Jesus uitsonderlik gemaak het, was dat hy nie net geluister het na die woorde wat hulle praat nie, maar ook na die beweging van hulle harte as hulle vertel het oor hulle se teleurstellinge en hulle se vrese, hulle se hartseer en hulle se pyn, hulle se gebrokenheid en hulle se sonde, hulle se hoop en hulle se droom. In elke geval het Jesus geluister na diegene wat hom genader het met die barmhartige hart van God. Erken hulle lewensreis en behandel elke een van hulle met respek en waardigheid. Dit is hoe dat Jesus na elke een wat na hom toe gekom het, het hy geluister. Baie belangrik, hy het geluister met respek
en waarheid. Authentieke luister, nie met ons ore, maar ook met ons verstand en met ons hart. Dit is hoe ons moet luister. Ons moet luister met ons ore, maar ook met ons verstand en ook met ons hart. En dit is werkelijk een krachtige en diep menselijke ervaring. Reg deur die geskiedenis van die kerk het sy die kuns van luister waardeer. Van die vroegste dae van die Christendom het die kerk die model van 'n synode gebruik as 'n middel van luister na die stem van God in die lewe van elke lid in die kerk. Reg van die begin van die kerk het die kerk 'n synode gebruik om na die mense te luister. Dis is 'n synode die saamreis as volgelinge van Jesus om hom te ontmoet op hierdie weg. Die synode is 'n saamreis. Ons almal reis saam op hierdie weg en op hierdie weg wil ons na Jesus luister. Te luister na wat Jesus van ons verlang as 'n kerk in hierdie tye waarin ons leef en om ons te help om te onderskei wat hy wil hê elke een van ons moet doen volgens die Vader se heilige wil. Vandag begin ons in die bisdom van Keetmanshoop, as ook so in al die bisdomme van die wêreld, met 'n reis van luister, ontmoeting en onderskeiding. Dit is die reis waarmee ons vandag begin. 'N reis van luister, 'n reis van ontmoeting en 'n reis van onderskeiding. Hierdie reis is op pad na die synode van biskoppe in 2023 in Rome. So hierdie reis het laas week Sondag begin. En hierdie reis gaan aan tot in Oktober 2023, wanneer die synode van biskoppe dan sal plaasvind in Rome. En hierdie reis waarmee ons dan begin het laas week Sondag en wat ons nou op 'n bisdomvlak vandag begin, het die tema vir 'n synodale kerk: gemeenskap, deelname en sending. Mense, hierdie drie woorde sal jy van vandag af hoor tot in Oktober 2020. Hierdie is die tema. Die drie pilare is gemeenskap, deelname en sending. Tot hier is die woorde van die biskop. Nou weg, gaan ek met weg na my eie toe, want ek wil net 'n klein bietjie
hierdie drie verduidelik. Ek het dit in die weekend op YouTube gedoen, maar ek dink ons almal is nie daar nie. Daarom wil ek net so 'n bietjie net ingaan op hierdie drie pilare van die tema. Ons begin by gemeenskap. Nou hulle sê, deur sy genadige wil vergader God ons as verskillende volke van een geloof. Dit is hoe ons by mekaar kom en hoe God ons by mekaar gebring het. Ons kom van verskillende volke af, maar hierdie verskillende volke het een geloof. En ons word verbind. Ons word 'n gemeenskap deur die liefde en die eenheid wat daar is in die heilige drie eenheid. Die heilige drie eenheid. Dis hoe ons gemeenskap uitgedruk word. So, dit is Christus, die Here Jesus Christus, wat vir ons verbind met die Vader, of vir ons versoen met die Vader, en dan vir ons mekaar verenig met die Heilige Gees. En dit is belangrik. Dit is hoe ons gemeenskap uitgedruk moet word. Jesus Christus, wat vir ons versoen met die Vader, en dan vir ons verenig met mekaar in die Heilige Gees. Dis hoe ons gemeenskap moet uitlewe as die volk van God. Die tweede ene is deelname. Ons is verenig, ons is 'n gemeenskap, maar ons kan nie nou net agtertoe sit nie. 'N oproep word gedoen vir die betrokkenheid van almal wat aan die volk van God behoort. Die leke, die gekonsekreerdes en die gewydes. Ons moet almal deelneem, want ons is almal deel van hierdie volk van God. En niemand moet uitgesluit word nie. En niemand moet hom ook self uitsluit nie. Al die gawes wat ons gekry het van God, moet ons gebruik om deel te neem. Om deel te neem. Dan die derde en die laaste gedeelte van ons tema is die sending. Nou, ons moet weet, hierdie kerk van ons bestaan om te evangeliseer. Dit is waarom ons bestaan, om die evangelie uit te dra. En daarom het hy aan die einde van sy tyd aan sy apostels gesê, gaan dan heen en maak disciples van almal en doop hulle in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees. So, dit is ons sending. Ons neem deel en nou moet ons dan ook uitgaan en ons moet die evangelisasie werk dan verder sit. Mense, die is die drie pilare van hierdie tema. Nou gaan ek voort met die biskopse brief. Reeds verlede Sondag, die 10de Oktober, het Paus Franciscus die eerste amptelik hierdie synode in Rome geopen. En dit het drie fases.
Eerstens is die bisskoppelike fase en dan die bisskopkonferensie fase en dan die kontinentale vlak. Ons sien dit begin hier onder by die bisdomme in die parofies in die bisdomme en so sal dit dan opbeweeg totdat dit eindig in Oktober 2023 in Rome. En elkeen van hierdie fases van voorbereiding versoek die Heilige Vader, die Paus, die Kerk om hierdie reis van luister onder leiding van die Heilige Gees te doen. Wat belangrik is, ons moet die Heilige Gees toelaat om vir ons te help om te luister. En dit behoort een geestelike reis te wees, wat bedoel is om ons in staat te stel om as kerk te leer uit die ervarings van hierdie bisdomlike fase. Die consultatieproces in onze bisdom, soos in alle bisdomme in die wereld, sal vir 6 maande wees. Vir 6 maande, wat vandag die 17de Oktober 2021 begin en wat sal eindig in April 2022. So, in April 2022, dan sluit ons af met hierdie bisdomfase wat ons vandag dan begin. Saam met my, as een bisskop, dit is nou bisskop Willem Christians, is daar ook die bisdom kontakpersoon. En die hakenkandidaat Bartholomeus Pieter, tussen hakies Pietertjie, wat ek aangestel het, miskien kan hy net staan, hy is hier, so die biskop het nie een priester of een sister aangestel nie, en ook nie eens een diaken nie. Die biskop het die haken kandidaat aangestel wat die contactpersoon vir die hele bisdom sal wees. So hy het groot werk vir hierdie 6 maande. Omdat hy deel van ons pastorale distrik is, kom ons gee hom 'n hand vir haar. Dan sal daar 'n bisdom kontakspan van so wat 10 persone uit die bisdom wat ek binnenkort sal aanstel, wat sal help in die koördinering van hierdie konsultasieproses in die bisdom. Meer inligting hieroor sal aangekondig word soos die proses ontvou. Die belangrikste vir ons almal is om te onthou dat ons met 'n geestelike reis begin. Kom ons kry dit in ons kop. Hierdie reis wat ons vandag begin is 'n geestelike reis. Luister na die inspirasie van die Heilige Gees wat ons sal lei waarin God wil hê moet ons gaan, nie na waarin ek wil hê ons moet gaan nie, maar waarin God wil hê ons moet gaan. Paus Franciscus waarsku ons om te verhoed dat die synodale proses verander in 'n blote formele externe gebeurtenis, 'n toneel van intellektuele en akademiese vertoning. So hierdie is nie 'n akademiese
oefening nie. Hierdie is 'n geestelike oefening. Die biskop gaan verder. Broers en susters, dit is my hoop dat dit wat vandag in ons biskop afskop en wat vir die volgende 6 maande sal plaasvind en beslis daarna sal 'n reis word waar die stemme van almal gehoor sal word deur die konsultasies in al ons parochies en buitestasies. Daar moet uitgereik word na almal, nie net na diegene wat gereeld kerk toe kom nie. Almal moet ingesluit word. Die bejaardes, die gestremdes, die jong mense van die bisdom, die skole, koshuise, diegene wat nie kerk toe kom nie. Ja, selfs na ander Christen denominasies. So jy kan sien waarin die kerk op pad is. Almal moet bereik word. En ek het gister in die werkswerk gesê, daar is die gedeelte wat sê die wat nie kerk toe kom nie. So ons kan alreeds met die konsultasie begin reg binne in ons huise. Want daar is 'n klomp wat die kerk toe kom nie. En elke huis op, elke persoon of elke huisgesin wat vandag gekom het, hier sit miskien 3 en die ander 7 is by die huis. Ne? Die majority is by die huis. Hulle lê daar lekker want die curfew is ons opgemak. Ja, so ons kan alreeds begin by ons huis. Die is nou die tyd wat ons met die evangelisatie begin reg binnen in ons huis. So die poos wil hê almal moet bereik word. Ek beveel sterk aan, soos Paus Franciscus ook verlede Sondag in sy openingsrede van die synode proses genoem het, om nie selfvoldaanheid te toon deur te sê, ons het dit al voorheen gedoen. Daar was al sonnetes, synodes voorheen. Ons moet nie dit sê nie. Of miskien sê, dit is beter om nie te verander. Kom ons bly maar net soos ons is. Ne? Laat die kerk maar net so aangaan. Soos, dit is wat sommige mense kan dink. Ne? Of, daar sal toch niks kom van hierdie konsultasie. Of dit is een vermorsing van tyd. Die biskop sê hier, laat ons oop wees vir die leiding van die Heilige Gees. As ons met sulke dinge kom wat ek nou opgenoem het, dan is ons nie oop vir die leiding van die Heilige Gees. Ons moet die Heilige Gees toelaat om vir ons te lei. Laat ons genoeg tyd wy aan gebed en aanbidding dwars deur hierdie proses. Die gebedskaart wat u vandag sal ontvang of alreeds ontvang het, as jy ene het, steek met jou hand op die gebedskaart, dat ons kan sien, o ja, baie mooi. Wat u vandag sal ontvang of ontvang het, het die gebed tot die Heilige Gees daarop. Dit moet gebid word by elke geleentheid tydens hierdie reis wat ons vandag begin. Dit is dieselfde gebed wat die Synode Vader elke dag tydens die tweede Vatikaanse konsilie gebid het. Sê, ons sien hier die gebed wat ons daar lees, kom van ver af, van 1960, 61, 62, 63, want dit was die tyd van die tweede Vatikaanse konsilie.
So, ai frate dat ons van ons by mekaar kom as Christene, dat ons hierdie gebed dan sal bid. So daarom sal ons met hierdie gebed begin vandag, maar ons moet nie vergeet nie, ons het nog 'n ander gebed, en dit is die gebed van die Heilige Josef. So hierdie twee gebede sal nou gebid word, en die gebed van die Heilige Josef kom ten einde op die 8 Desember hierdie jaar. So vir die volgende twee maande bid ons nog Sint Josef ook, maar nou begin ons ook met hierdie gebed van die Synode, en hierdie ene gaan aan tot aan die einde van die Synode in die jaar 2023. So hierdie gebed sal aangaan vir 'n lang tyd. Dan sê die biskop, mag die Heilige Gees ons werklik lei. Ten slotte, broers en susters, om te luister is die metode om te onderskei deur die Heilige Gees is die doel, en om deelname te hê is die weg. Mag God u seën, geteken deur biskop Willem Christians, OSFS, die biskop van die Ketmanshoop Bisdom, geteken op die 15de Oktober 2021 te Ketmanshoop. So hierdie is dan die pastorale brief aan die kudde van die biskop van die bisdom van Ketmanshoop. As jy belangstel in hierdie brief ook, jy kan net by die kantoor kom en jou e-mail adres los, want ons wil nie meer met papieren werk nie. En jou e-mail daar los, dan kan ons die brief van jou ook e-mail, dan het jy dit. So my broers en susters, hierdie is dan die pastorale brief geskryf deur ons biskop. In die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Amen.